Goeiedag, liewe vriende. Welkom by Greydene Gemeente se aanlyn Erediens. Ons gebed is dat jy vandag weer eens 'n ware ontmoeting met die Here Jesus sal hê. Eerste ding waar aanhaling wat ek net gou 'n bietjie onder julle aandag wil bring, dit gaan oor hoop. Hope is like the sun, which, as we journey towards it, casts the shadow of our hidden burden behind us. Lees dit weer. Hope is like the sun, which as we journey towards it, casts the shadow of our burden behind us. Mooi gesê, nee. Kom ons sing lied 219, net soos wat ons sing ons dit saam. Hierdie aanhaling oor hoop het my nogal in die dink gesit. Every night we go to bed without any assurance of being alive the next morning. But still, we set the alarms in our watch to wake up. Hoop net, jou horlosie te stel wanneer jy gaan slaap, sonder dat jy weet of môre gaan aanbreek. 519, wees stil en weet.
ken jou pyn, jou vroegste dag, is by jou, ek gee jou krag. Stil en weer, is nie hier, kom bring na my jou kommer en vrees, sal vir jou 'n toevlug wees. Stil en weer, ek is hier, maak en bid, geloof, is by jou, soos ek beloof. Die woord hoop in Engels, hope, kan ook 'n akroniem wees. Hold on, pyn, end. Nogal interessant, nee? Lekker woordspeling. Ons sluit af, liewe vriende, staande, en ons sing 2 keer deur, is ek reg, Maarten? 2 keer deur, loof hom met die tronk. Prijs om in die hemel en op aarde, alles op aarde en loof die Here, alles op aarde en loof die Here. Dankie. Daar sê, ek dink Maarten het vergeet van die tweede keer. Nee, dis reg. Almal sit klaar. Ja, kan ek net nie wys hoe lyk hy? Okay. Hy lyk so, Okay. maar dit speel so weer. Nog een keer. Nee, die maas, reg. Ja, dankie ou Maarten. Jammer dat ek jou nou so op die spot geplaas het, hoor. Nee, het saam is hy. Ek dog my ou sing albei 2 keer. Maar dis reg. Ja, die partituur wys net. Ja, ek sien nou wat die probleem is, hoor. My fout. Vriende, ons aankondiging is die volgende, die verjaarsdag. Daar is 'n hele klompie mense wat hierdie week verjaar. Dis op die blaadjie ook in die middel. Lekker verjaar. Die 14de, dit is vandag. Numeri Skoeman, Janie, hulle se dogter. Dankie Hawie verjaar môre, ook Helene Purchase en Johan Steenkamp. Die 16de is dit Kobus Mouton en Morten bedoel ek. En dan ons verste lidman, wat in Parys, Frankryk woon, Olivier Ferradarwitz, verjaar ook dan hierdie week, Saterdag. Ons wens almal van julle hartlike, mooi en 'n geseënde nuwe lewensjaar. Maar Maarten, na die verjaar, kan ons doen wat ons doen. Omdat jy verjaar, mag die Here jou seën en nog baie jare spaar. Dan die lysie vir voorbinding het julle ook, liewe vriende. Tannie Marie Jordaan, Andries, Tannie Rina Oberholse, hoe gaan dit met hom dan? Onveranderd. Sterkte, hoor, ons bly by. Dan, Tannie Marie nog 'n keer op die aankondigingen beland. En Andries het Andrei geword, ook op die aankondigingen weer beland. Piet van Heerden, hy was in die hospitaal, hy is dan nou weer by die huis, gaan beter met hom. Susan Smit en haar dogter Magda Smit,
En dan Yvonne Brein, wat op die oomblik chemo ook ontvang. Dan Tannie Ria Pengel se dogter, Fransie, is in Helen Joseph in die hospitaal. Gaan blykbaar nie baie goed met haar nie, kom ons dink ook aan hulle in ons voorbidding. Dan vriende, die volgende saak is 'n buitengewone kerkraadsvergadering wat ons Woensdag aand het. Ek het nou al vir julle die state gewys en die goed gewys rondom die finansies. En ons het nog nie 'n COVID, ek wil dit nou maar noem 'n COVID begroting. Ons het 'n begroting asof COVID nie bestaan nie, maar ons kom agter, ons het nie 'n keuse nie, ons sal moet gaan kyk om die begroting aan te pas by die omstandighede. So ons gaan dit eerskomende Woensdag doen. Daar's 'n hele klompie goed op die agenda wat daarmee verband hou, personeel, salarisse, werksure, jy kan dit maar noem. Ons vra julle voorbidding, dat ons alleen sal hoor wat op God se hart is, en alleen sal doen wat hy van ons vra. En dan Bybelstudie Dinsdag, 9:00, het ons Bybelstudie tot die enige een is welkom. Die boekie wat ons behandel is Dans met God. Dis daai boekie wat hy self geskryf het en onlangs uitgegee. So hy is die boekie wat ons op die oomblik behandel. Dan vriende, Desmond Tutu, voordat ons rustig raak en onsself instel op God se teenwoordigheid, het oor hoop gesê, hope is being able to see that there is light despite all of the darkness. Kom ons raak stil en stel ons in op God se teenwoordigheid. Here Jesus, as ons hierdie erediens vanoggend saam met U begin, aan U ons lof en ons aanbidding bring, dan doen ons dit, Here, op 'n nederige manier vandag. Want ons besef, Here, teenoor U glorie en grootheid is ons maar skaars meer as 'n stofkorreltjie. En tog het U neergebuig na hierdie ou stofkorreltjie en U sê in U woord dat U elke stofkorreltjie by die naam ken. Dat elke een sy naam in die palm van die hand gegraveer is. Dat daar nie 'n haar van ons hoofde val sonder dat U dit weet nie. Of ons sit en of ons staan, of ons op reis gaan of agterbly. U ken ons. Ja, Here, wat 'n ongelooflike voorreg is dit om te weet. Hierdie ou stofkorreltjie het U ook lief. Amen.
Geliefdes, namens die drie-enige God, groet ek julle vanmôre. Mag die sorg van die Vader, die verlossing van die Seun en die teenwoordigheid van die Heilige Gees met julle wees. Amen. Kom ons staan, dan sing ons 'n lied aan Jesus Koning al die eer. En ons sing dit al die versies. Dankie julle. Kindertyd. Ek het ons beloof, wil julle tweetjies nie gou hier by my moet staan nie? Asseblief laat. Hallo, hoe gaan dit met jou? Mooi, en met jou? Hey, nou, dit was al maar die een, hè? Ja. Ok, ek het hier 'n prentjie saamgebring. Dis 2 maatjies, nee. So julle saamstem, dis 2 maatjies. Kom ons wys net vir almal, dis 2 maatjies. Maar partykeer het maatjies mos ook maar probleme, nee. Partykeer doen maatjies goeders wat nie mooi is nie, nee. Soos wat doen maatjies partykeer wat nie mooi is nie? Enigiets. Praat hulle lelik van julle partykeer? Partykeer, ag jette, kyk wat gebeur dan. En sê gou vir my, is daar nog goed wat maatjies doen partykeer? Wat doen hulle nog wat sleg is? Jo, boelie hulle jou. Kyk net wat het nou gebeur. En nog? Wat doen hulle nog? Partykeer sê hulle is nie jou beste maatjie nie. Kyk net wat het nou hier gebeur. En nog? Partykeer sê hulle nie, hulle wil met iemand anders 'n maatjie wees, né? Jette, kyk nou net. En partykeer
sê hulle lelike goed van my, nee. En dan, kyk net dan. Wat dink jy gaan nou gebeur? As hulle nog een slegte ding sê, wat gaan gebeur? Kyk nou, nee. Ja, maar weet jy, dis nie net maatjies wat dit partykeer doen nie. Partykeer is dit ek wat dit aan my maatjies ook doen, nee. Ja, dit gebeur. En, dis nou nogal 'n probleem, want eintlik het ons as maatjies baie van mekaar gehou. Nee, ons wil eintlik nog maatjies wees, nee. Nou, hoe dink jy kan ons nou weer hierdie tweeetjies weer maatjies maak? Jy vra of jy weer dalk sy maatjie kan wees? Ja. Wat kan 'n ou nog doen? Sal jy kan sê ek is jammer? Ja. Ek is jammer ek het jou seer gemaak? Nee. En kyk wat gebeur dan. Kom staan hier so hier by my. Kan julle mooi sien? Dan begin hulle nader aan mekaar groei, want die gom wat weer van ons maatjies maak, is om te sê, ek is jammer. Nou is hulle weer maatjies. Nee. Jesus leer vir ons in die Bybel, dat ons mekaar moet vergewe. Dat ons vir mekaar moet sê, ek is jammer as ek verkeerd was. En as iemand vir jou sê, hy is jammer, dan sê jy, ek vergewe jou. Julle dit onthou, ook as julle as maatjies met mekaar baklei, nee. Of as boetie en sussie, gebeur dit ook. Julle is gelukkig eerlik, nee. Daar sê, dankie julle, gaan sit weer, hoor? Terwille van nou Natalie daar in Kaltenwil, sy luister elke Sondag na die kinderpreekies. So daar kan sy ook sien dat vergifnis bring weer eenheid. Daar sy. Liewe vriende, ons teksgedeelte vandag kom uit Numeri hoofstuk 21, vers 4 tot 9. 'n baie interessante verhaal in die Bybel. Ek lees daar van vers 4 af. Die wat graag wil opsoek, Numeri 21. Om by die gebied van Edom verby te kom, het die Israeliete van Horberg af in die rigting van die Rietsee getrek. Op pad daarheen het die volk ongeduldig geword en teen God en Moses uitgeval. Waarom het u ons uit Egipte laat trek, net om in die woestyn te sterf? Hier is nie brood en water nie, en ons is sat vir hierdie slegte kos. Die Here het toe giftige slange onder die volk ingestuur. Slange het die mense gepik en baie Israeliete het gesterf. Toe kom die volk na Moses toe en bely, sê ek is jammer, die kinderpreek. Ons het teen die Here en teen u gesondig. Met wat ons gesê? Bid tog tot die Here, dat hy die slange van ons afwegneem. Moses het toe vir die volk gebid. En die Here het vir Moses gesê, maak 'n beeld van 'n giftige slang en sit dit op 'n paal. Elke een wat gepik is en daarna opkyk, sal lewe. Moses het toe die koperslang gemaak en dit op 'n paal gesit. En as iemand wat deur 'n slang gepik is, en die koperslang opkyk, het hy bly leef. Dit kan
ons teksgedeelte. Weet jy wat, vriende, toe ek nou aan hierdie boodskappe vandag voorberei, toe kom daar 'n ou gunsteling wat jare terug op televisie was, weer by my op. Onthou julle agter elke man? Onthou julle vir ou Dalsie van 'n berg, aan Stenie, né? Dat sy daar op die trappies van haar huis gestaan het met die sigaret hier in die mond. Nou hang hy so. Dan kyk sy so oor die straat en wie weet wat nog uit en sê sy, waarom moet ek tog so suffer? Waarom moet ek tog so suffer? Nou weet jy dit. Nou hierdie hele teksgedeelte laat my nou aan ou tant Stenie dink en aan daardie toestand waarin ons as mensdom is, om so oor ons lewens heen te kyk en ons omstandighede waarin ons nou bevind. En om dan soos ou aan Stenie te sê, waarom moet ek tog so suffer? Is dit nie? Weet jy, hier het ons vir Israel. Hulle is nou bevry uit slawerny daar in Egipte, waar hulle gekreun en gekerm het en gesteen het en swaar gekry het. En hulle is deur die woestyn, deur die Rooi See geneem tot in die woestyn. En hier sit hulle nou, in hierdie dorre, droë ou plek, die woestyn. Godsverlate voel hulle. Waar is die Here, waarvan Moses dan so gereeld gepraat het? Waar is die Here wat ons sogenaamd kom red het uit Egipte, sodat ons hier in die woestyn moet sterf? Aan wie het ons lot oorgelaat? Hoe het dit gebeur dat ons as Israeliete ons lewens in die hande van 'n ou sukkelaar, wat nie eens behoorlik kan praat nie, elke woord word uitgestotter, oorgegee het? Hy dan beloof, daar is 'n land van melk en honing wat vir ons wag. Maar my liewe vriende, al wat ons het, is 'n hand vol droë woestynsand. Wat moet ons maak? Hier in die woestyn hoor ek vir Israel sê, die water is klaar, die kos is klaar, die bietjie wat ons het is vrot en sleg. Hier sit ons in 'n woestyn. Waarheen moet ons nou gaan? Hier is nie een na die beloofde land nie. Wie gaan ons lei? Hierdie droomswendelaar? Moses? Ons kan nogal identifiseer met hulle, nee. Ek kon nogal toe daaroor nadink. Ons kan ook met Israel se ongelukkigheid identifiseer. Want sien, liewe vriende, waar is ek en jy dan nou? Ja, 'n bietjie verby, al in 'n pandemie. Dit is amper soos 'n woestyn. Mense verloor hulle werk. Mense verloor hulle blyplek. Mense kry swaar. Mense het dierbare geliefdes aan die dood afgestaan. Ons almal kry swaar. Al ons hoop, al ons geloof, het soos 'n kaartehuisie in mekaar getuimel. Wat het ons
om te wys vir ons geloof. Voor COVID het ons as gemeente die wonderlike ervaring gehad aan die begin van 2020 en aan die einde van 2019, dat ons weer begin groei het. Op 'n stadium was ons 80 mense weer wat eredienste bygewoon het. Toe kom die pandemie. En skielik is die kerke gesluit. En as hulle oop is almal te bang om erediens toe te kom. En nou, ook as 'n gemeente, moet ons buitengewone kerkraadsvergaderings hou om te besin oor hoe gaan ons vorentoe? Hoe gaan ons vorentoe? En wie moet ons vir hierdie toestand bedank? Ek hoor iemand sê nou die dag, dis Boland Bank, wie ons moet bedank. Nee, my liewe vriende, wat ek eerder hoor, is dat ons sê dis die regering se skuld. Dis al hulle korrupsie, en al hulle diefstal, en al hulle korruptheid wat ons in hierdie benai het. Al wat ek hoor is dat kerkleiers die skuld kry, want dis hulle wat nie kan besluit wat in die Bybel staan of nie staan. Dis hulle wat nie uiteindelik behoorlik vir ons leiding gee nie. Hulle is nes ou Moses, wat ons weggelei het van die kospotte van Egipte, om hier in die woestyn, door 'n droë woestyn te vergaan. Nee. Dis God se skuld. Hy het toegelaat dat hierdie pandemie ons so tref. Hier in Suid-Afrika en wêreldwyd. Dis sy skuld dat ons in hierdie gemors is. Wat is dit, liewe vriende, as ons terugkeer na die teks toe, wat Israel verkeerd gedoen het? Wat is dit wat hulle gedoen het, wat uiteindelik tot daardie hele verhaal bygedra het? Wat is dit? Ook in ons konteks en in ons verhale, wat ons by hierdie punte gebring het. Wanneer ons aan die verhaal luister, dan sien ons hoe God nie op sy laure sit nie, maar 'n klomp slange in hulle midde loslaat en die een na die ander gepik word en doodgaan. En skielik het Israel weerhouding en besef hulle was op die verkeerde pad. Besef hulle het gekla met die witbrood onder die arm en moet hulle nou regmaak. En dan kry hulle 'n opdrag. Moses met 'n slang, 'n koperslang op 'n paal sit, daar in die woestyn, en al wat Israel moet doen is opkyk as hulle gepik is, en hulle word gesond. Ek hoor hoe sommige mense vir my sal sê, come on, get real. Net opkyk na die slang, koperslang, daar aan die paal, en dan gaan ek gesond word, al het die slang my gepik, terwyl almal om my gesterf het. Ja, dis wat die teks sê. Die teks sê in een kort sinnetjie, doen dit of sterf. Punt. Kyk op na die koperslang op die paal en word gesond. Ek sien vriende, hier is die fout wat Israel begaan het. Hulle het hulle fokus verloor. Hulle het die vermoë om op dit wat werklik saak maak in die lewe
te fokus het hulle totaal en al verloor. Hulle het begin fokus op al Moses se foute, dat hy stopter as hy praat en partykeer besluiteloos voorkom en nie met hulle deel waarheen hulle op pad is en hoe hulle daar gaan uitkom nie. Hulle fokus op al Moses se tekortkominge. Hulle fokus op hulle omstandighede. Hier is ons in die woestyn, hier is die brood en die water klaar. Maar in Egipte was daar hope om van te eet en te drink. Hulle het daarin begin vaskyk. Klink dit nie bekend nie? Ek weet, as ek eerlik is met myself, en as elke een hier met hulle self eerlik is, sal julle ook sê, ja, ons het dalk ook ons fokus verloor. Hier in hierdie pandemie, en al die slegte goed wat hier verkeerd loop in Suid-Afrika. Ons het ook net begin fokus op die nuusberigte, die TV-stories, die fake news wat versprei word. Daar is 'n paar belangrike vrae, dink ek, wat ons moet vra. As ons wil voortbestaan. Een van daardie vrae is, en ek dink dit sal ons help om ons fokus terug te kry. God, waarmee is jy besig? Lord, what are you up to? As ek so 'n bietjie dieper delf in die teks wat ons vanoggend gelees het, is daar twee goed wat hierdie teks vir Israel wou leer. Nommer 1, hulle moes raak sien, God is besig om hulle geloof as Israel te laat groei en te ontwikkel. En die enigste manier hoe jy geloof laat groei en ontwikkel, is om mense in 'n situasie te plaas waar hulle op niks anders meer kan staan maak nie, as net op God. En daarom kom God en hy sê vir Moses wat hy moet doen. En Moses sê vir die volk, al wat jy moet doen, kyk net na die slang, en jy sal gesond word. Doen dit, en jy sal lewe. Maar ons leef in 'n wêreld waar ons dink, ons moet 'n klomp moeilike dinge doen om uiteindelik gered te word. Ons moet deur elke hoepel en wipplank en noem dit op, moet ons deurgaan om uiteindelik tog net God se guns te kry. Maar hoor net jy, so eenvoudig. Doen dit, jy sal lewe. Kyk. Die tweede ding is, God berei Israel voor, ook op Jesus se koms. Sien, die slang is 'n simbool in hierdie vertelling van die verbreekte verhouding tussen God en Israel. Dit is 'n simbool van die bose wat 'n wig indryf tussen God en die volk. Dit is 'n simbool van die sonde, die ondankbare harte van die mag wat dit oor hulle het. En is daardie goed wat uiteindelik lei daartoe dat ons, in Israel se geval, gesterf het. Daai slang se gif, as hy eers in jou is, kan jy maar verseker weet, geen dokter gaan jou red nie. En dit moes Israel ook leer. Hulle moes opkyk. En ek wil julle uitdaag vanoggend, en myself,
Kom ons kyk op na die kruis van Jesus. So eenvoudig soos wat dit ook al mag klink. As ons fokus op Jesus sit, op die kruis sit, sal jy lewe. Doen dit. En jy sal lewe. As jy op die verkeerde goed fokus in jou lewe, dan moet jy weet as jy gedoem. Net 'n eenvoudige voorbeeld. Ek hoor baie keer lidmate sê, hulle kom nie kerk toe nie. Want hulle kan nie hier kom sit saam met 'n klomp heiligelaars nie. Of skynheiliges nie. Maar het julle mooi gehoor wat sê hulle? Want as jou verhouding afhang van wat ander mense doen, sê en dink, dan het jy mos jou fokus op God lankal verloor. As jy in die erediens kom sit en jy's ongelukkig oor Pietie of Sannie wat ook hier is, oor dat hulle sogenaamd skynheilig is, dan is die probleem nie by hulle nie, maar by jou. Die teks sê ons moet op 3 goed fokus. Fokus op Jesus. Fokus op dit wat hy vir ons gedoen het en die lewe wat hy skenk. Fokus op die behoefte ook van ander. Dit is die medisyne vir selfsug, vriende. Die oomblik wat jy buite jouself uitreik na ander wat deur moeilike tye gaan, wat 'n gebed nodig het, wat kos nodig het, wat hulp nodig het, dan vergeet jy van jou eie behoeftes. Om te fokus op ander se behoeftes is die medisyne vir selfsug. En die derde plek, fokus op die oes. Fokus op die ouens wat nog nie lidmate is van Greydene Gemeente. Fokus op die mense wat nog nie in 'n verhouding met Jesus lewe nie. Dis weer die medisyne vir 'n binnegerigte, selfgesentreerde gemeente. Wanneer 'n gemeente sy fokus verloor, wanneer hy sy visie verloor, raai wat gebeur? Die poppe begin dans in daai gemeente. Verseker. Die eerste een, konflik, vind sy voet in die deur van so 'n gemeente. En alles en almal begin stry en baklei met mekaar oor goed wat nie eers bestaan baie keer nie. Tweede ding wat gebeur, mense sien hierdie konflikte en stem met hulle voete en hulle loop. Derdens, die gemeente begin allerhande triks toepas om mense in die erediens te kry. Dominees doen allerhande wawiele hier voor en doen allerhande grand goed met bands en rookmasjiene en sterretjies in die lug en wie weet wat. Net om lidmate te trek. En later te ontdek, dit het ook nie gewerk nie. Jy sien hoe die poppe begin dans in die finansies van 'n gemeente wat sy fokus verloor het. Jesus het gesê, soos die Vader my gestuur het, Johannes 15, so stuur ek julle ook. Dit laat my dink aan 'n illustrasie en daarmee sluit ek af. Dink 'n bietjie aan die brandweer. Daar's 'n brandweerstasie, daar's brandweerwaans, daar is alles is daar. Maar daar's nie die hele tyd 'n vuur iewers wat geblus moet word nie. So elke brandweerman in daardie brandweerstasie het 'n taak. Die een moet kos maak, die ander maak die waan skoon en die ander ene sorg dat die ekmen op datum kom. Nee.
Maar wat is die taak van 'n brandweerman? Wat is die taak van 'n brandweerman? Is dit om die posgaard te maak? Primêr. Nee, dis om vure dood te maak. Maar as hulle net gaan fokus op daardie klein goedjies, gaan hulle vergeet. Die wêreld brand. En juis hulle taak is om daai vuur uit te sit. Vriende, dis eenvoudig, lyk dit vir my. Dalk te eenvoudig. Israel in die woestyn, fokus verloor, God bring hulle terug en hy sê, kyk op. Doen dit en jy sal lewe. Amen. Here Jesus, baie dankie vir die voorreg om vanoggend die woord te kon lees in vryheid en in vrede. Dankie dat ons vanoggend kon hoor. Ons hoef nie deur 'n klomp hoepels te spring en die Comrades marathon klaar te hardloop om in u goeie boekies te wees nie. Ons hoef maar net op te kyk. Ons krag en ons energie, ons wysheid en ons insig by u te kry. Sodat ons kan lewe en die lewe kan hê in oorvloed. Dankie Here. Amen. Kom ons dien die Here met ons dankoffers. Geliefdes, ons gaan afsluit met lied 475, Allerhoogste Hemelvader. Kom ons staan.
uit Psalm 107 vers 7 en 8. Nee, 121 vers 7 en 8. Die Here sal jou beskerm teen alle gevaar. Jou lewe sal hy beskerm. Hy sal jou beskerm waar jy ook gaan, nou en vir altyd. Amen. Big case with Rudy Giuliani, big racketeering case. I beat that case, but I had become, in the eyes of the media, very high profile. Can't do it. That's what takes you down. But I didn't show it to you for that reason. Come on, guys. You know how many comments I've gotten from so many of you that have said that if it wasn't for the woman in your life, you don't know where you would be? That it was the woman in your life that really straightened you out? Well, many of you know my story, and I can tell you this, if it wasn't for my wife of 35 years now, I'd either be dead or in prison for the rest of my life. No doubt about it. And you know that saying, behind every good man there is a woman? Well, certainly true in my case, and I guarantee many of you guys it's the same in all your cases, because they keep us on the right path, they keep us accountable. In my case, it was really a matter of life and death, or a matter of my freedom or not. And the reason I say that, well, I think some of you know the story, but my wife, she kind of met me around the time that I was going through all of this trouble. She didn't really know too much about it. She hardly knew anything about it. She was a young girl, 20-year-old. She lived out in Anaheim, California. And let me tell you, there's no mob out there. She didn't know who I was at first. There's no real mob in LA. We used to call them the Mickey Mouse mob. So there was no real presence out there like there was back east and in Chicago and so on and so forth. So she didn't really have a clue. And until she started to find out things, obviously, a little bit at a time. And people have asked me over the past 25, 30 years, how did she stay with you? Why didn't she cut and run? How could she stay with somebody like you when she knew your background and so on and so forth? Well, I'm going to let her tell you in her own words. He was easy to love. He really was. Because he was just such a good guy. He was good to me. He was good to my family. He was good to the people around him. He was kind. And, there are times when I did see the other side of him, like in a phone conversation, like I would hear him outside or say certain things. I always felt God's presence, always. I used to say things like, well, we'll just pray about it, or, God will get you through it, and, or stuff like that all the time. And he just kind of looked at me like, what does that mean? I'll pray about it, or God will get me through it. I don't know what he really believed, that God was the kind of God that could actually help him and see him through things here on earth. I think that he felt like God was just this big God in the sky who really didn't care about the mundane things of daily life, about what he was doing or what was going on. So there you have it. You heard it in her own words. And, immediately with her, it was all about her faith and not imposing it on me in any way. Because remember, she's a 20-year-old young Christian girl. And here I am, I'm 12 years older than her. I'm deeply entrenched in the mob life. This is who I was. I was mob guy all the way. That's who I was. And she meets me, and immediately, I fell in love with her, very attracted to her. I treated her good because I loved her. But she starts talking to me about God and so on and so forth. And I'm listening, I'm paying attention because I cared for her. And, I was never disrespectful in that regard, but I wasn't really buying into it. I'll be honest with you. And, there was just something about her, people. And, I've been asked over the years, look, I've been criticized in many ways. Michael, is this another scam, this whole faith thing? Is it for real? You're making money through your faith. I've had every kind of thing thrown at me, and I understand that.
when you come out of a life that I was in and you had a reputation that I had, you know, defrauding the government, big time mob guy, all of this stuff that I was involved with, being my father's son, I get it. A lot of people are skeptical and they have a right to be. But you know, people, I've been doing this for 24 years now. I'm not that good of an actor that I can pull something off for 24 years. And, you know, my faith is real. And I don't impose it upon anybody. I've had Christians come back to me and say, well, Michael, you got to talk more about your faith. I think I went through this in another, you know, session that we did. But look, it's who I am. I try to live it. I'm not perfect by any means, but this is what I believe. And this young woman and her mother had a powerful, powerful influence on me. And I think I could explain it best the way I explained it in that interview. I think you should hear it from my own words the way I explained it then, because I probably can't do it any better now. I was a little younger then. My memory was a little better, even though, yeah, of course I can repeat things, but I think you need to listen to what I had to say. I believed in God because the alternative didn't make sense to me. Evolution to me is a joke. It doesn't make any sense whatsoever. It goes against everything that I think is natural. You know, things don't just, out of nothing, things don't become something, especially something so intricate and complicated as human life. It doesn't make sense. And I could never process that. And I had got into evolution a little bit because I wanted to know about it. God makes sense. Creation makes sense to me, even though I don't understand how somebody could always be there, always will be, always remain the same. Humans don't have the capacity to understand that. But the idea of God makes sense. A creator, when you look at life, it made sense. So I justified in my own mind that there was a God. But he didn't have any control of my life. I didn't answer to him. I answered to him when, you know, God help me. But I didn't really mean God help me. It's just an expression. So God wasn't in control of my life. He was just there. I was in control of my life. When Camille told me about her faith and, you know, relationship with Jesus and all of that, I believed that there was a Jesus. I read the Bible, it made sense to me. I believed it, Son of God, okay, great. I heard it in Catholic school, but it didn't have any bearing on my life. I wasn't religious. I don't like the term religious. I think it's counterproductive to faith, but he didn't have any bearing on my life whatsoever. When she told me about her faith in Jesus, I respected her beliefs. I never mocked her for it. I respected it, but it didn't mean anything to me personally. It had no bearing on my life. Hey, this is what you believe, great. No problem, I'll respect that, great. But then I started to see that this really meant something to her and to her mother. Probably more to her mother, because her mother, that's who she was every minute of the day. Her faith wasn't there for half an hour. It was there every minute of the day. That's who she was. Pray about it, Michael. I mean, it's just who she was. It came natural. Like Jesus was just around and he was there and he was going to work out everything for everybody all the time. But, you know, in the same token, there was a woman that never asked for anything. Simple life, didn't want anything. I mean, there was nothing in it for her. This is just who she was and what she believed. So I started to see there's really reality in this to these two people. And I respect what they believed. So there you have it. I don't think I could. Mag die Here by julle wees in sy goedheid en liefde. 'n Mooi week word julle toegebid. Tot volgende week. Totsiens.